Goeiedag julle. Ek het onlangs 'n TV-program gekyk waar 'n persoon by 'n bar sit en in sy dronkenskap kry hy raad by 'n ander persoon en wat daai persoon met daai raad doen is hy gaan vra toe die persoon wat op daai huidige oomblik in 'n verhouding meer is om te trou. En 'n paar episode vorentoe breek hulle op en die troue is opgebreek en alle verhouding is net verby. En dit laat my soms wonder is waar kry ons raad vandaan? Soos wat die jaar voorlê en 'n nuwe jaar voorlê, het ons almal planne wat ons hierdie jaar wil doen. Party wil besighede begin, party wil met iemand vra om te trou, party wil moontlik nuwe rigting ingaan met hulle studies of net groot planne hê vir hierdie jaar. En waar kry ons raad? Waar kry ons wysheid? Jesus Job 12 vers 13 leer ons die volgende: Maar ware wysheid en mag is by God. Raad en insig is syne. Soos wat ons planne maak hierdie jaar en soos wat ons drome het hierdie jaar, wil ek jou encourage dat ware raad en ware insig kom van God uit. Kom van God af. En as ons raad nodig het en as ons insig nodig het en wysheid nodig het, moet ons na God toe gaan om hierdie besluite en planne om raad te kry vir die jaar wat voorlê. Hoekom? Spreuke 16 vers 3 leer ons die volgende, dat alles wat jy doen, moet jy opdra aan die Here. Dan sal jou planne slaag. Soos ek gesê het, ons almal het planne hierdie jaar wat voorlê en ons wil dinge bereik vir 2023. Maar hoe gaan ons planne slaag? As ons by die Here uitkom, insig by hom kry, wysheid by hom kry, raad by hom kry en dit opdra aan hom toe, dan sal hierdie planne slaag as dit sy wil is. Dit gesê. Maar ek wil jou encourage, moenie raad gaan soek by die wêreld nie. Moenie raad hierdie jaar gaan soek by die wêreld nie, gaan soek dit by God, want by hom lê al die raad en wysheid. Kom ons bid. Here, baie dankie vir 'n voorreg om net te kan weet dat ons het nie al die insig wat ons het nie. Here, ons het nie al die raad wat ons het nie en dis hoekom ons U nodig het, Here. Wanneer ons planne maak vir 2023, Here, dat ons dit na U toe sal bring, Here. Dat ons dit sal opdra aan U. Here, en as dit U wil is, Here, sal daai planne slaag, Here. Here, dat ons nie planne hierdie jaar gaan soek by die wêreld nie, Here, maar dat ons gaan soek in U teenwoordigheid, Here. En ek bid, Here, dat U ons sal seën met die planne wat voorlê, Here, en dat U wil sal geskied vir 2023. In Jesus se naam alleen. Amen.